Thank you.
Goeiemôre familie. Ons innige meegevoel, maar het nou huis toe gekom en ons weet hoe dit vanoggend vir u moet voel. Dit voel maar vir ons net so moeilik en swaar, maar ons is hier om die Here saam met u te vertrou dat die Here in die dag naby aan u gaan wees om u deur te dra. Ek wil net 'n gedagte saam met u lees voordat ons gaan bid en dan gaan opmaak om te kyk, want ons moet seker maak of dit maar is wat nou hier ingekom. Ons wil hê broeders dat julle nie onkundig moet wees oor die wat met die ontsnaper wat met die ontslapenis gaan gebeur, ekskuus tog. Dan sal julle ook nie treur soos die ander mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterf het, maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook, dat God saam met Jesus, die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. Dit is waar ma vanmôre is. Dis maar die ooskot wat hier lê. Maar sy is klaar by haar vader in haar ewige rus. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is afgebreek word, ons 'n vaste gebou het in die hemel. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God. En dit bly vir ewig staan. As ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterwe ons tot eer van die Here. Of ons lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Hiervoor het Christus ook gesterwe en weer lewend geword om Here te wees van die dooies sowel as vir die lewendes. Vader, ons staan nou hier saam met die bedroefde familie waar ons wyle suster se man vanmôre nog self by sy kinders en in sy huis is, om al hierdie dinge te aanskou. En vanmôre, Here, weet ons, dis net die krag van die Heilige Gees, wat ons vanmôre kan help, Here, om deur hierdie moeilike tyd te gaan. Ons is vanmôre, Here Jesus, aan die begin van 'n werk, Here, wat ons vanmôre moet doen, om so afskeid te neem van ons suster. En is swaar vanoggend, Here, vir enige een van ons. Ons het byna nie woorde wat ons moet sê nie. Maar ons hulp is van U. En ons vertrou vanmôre dat op daai hulp van U ons dit sal kan maak, my God. En dat ons na die dag sal sê, waarlik waar, die Here was saam met ons. En hy het ons deurgedra. Ons aanvaar wat gebeur het. Want ons God maak nie 'n fout nie. Seën, Here, werk wat vanmôre hier by die huis gedoen gaan word. Daar by die kerk, by die gaat, wees met ons in die dag. Gee ons genade, Here. Here, want dis net U wat vanmôre, Here, dit vir ons kan moontlik maak, sodat ons alles wat ons vandag moet doen, afgehandel sal kan kry. Seën dan nou verder die werk, Here. Wees met die familie. Versterk hulle nou, Here. Wees vir hulle God van baie naby. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou oopmaak die baris en dan kan u kyk en dan sal ons weer toemaak soos die begrafnisondernemer nou gesê het en dan sal hy self kom toeskroef. Die susters wat u gaan waarneem sal 9:00 stiptelik begin om die diens hier by die huis vir ons klaar te maak. En dan af te gaan van hulle ons dan 10:00 by die kerk die laaste werk daar sal. Dan kan ek maar oopmaak. Thank you.
sal dit voor.